lewe is soos die see, soms onvoorspelbaar kragtig en ander kere sag, gerusstellend. Dikwels net 'n ritmiese toon wat homself oor en oor herhaal. Ja, die lewe gebeur. Soms sonder dat ons die verskillende getye intentioneel ervaar. Maar dis altyd daar. So skryf ek eendag juis in die uitstaar na hierdie magiese groot watermassa. See, weet jy, jy's regtig soos die lewe, soos mense, soos ek. Soms is dit jou woeste branders en klotsende rol teen kordate kliprande, dan is jy kragtig in jou hoogwatergety. Dis wanneer ek jou onbevange baljarend kan branderplank ry. Of wanneer ek sommer net na jou kan staar en dink, as jy so groot is, see, hoe groot moet die God wees wat jou gemaak het? Ander kere sypel jy strandlangs oor die sagte sand terwyl kronkelskuim geruisloos in die sand verdwyn. En ek dink, selfs sterk siele smoor uiteindelik in vergeet my grond. Vandag besef ek, om werklik te leef, moet ek my juis oorgee aan die nou. Weet dat dit onmoontlik is om te weet wat die toekoms inhou. See, weet jy hoe wonderlik dit is om midde in die onvoorspelbaarheid van die lewe te leef met die diep wete? Hy sal ons nooit begewe. Dalk is jy tans in 'n baljade lewefase. Miskien sukkel jy om die mooi balans op die branderplank van die lewe te kry. Dalk voel jy kop onderste bo geslaan deur die gety waarin jy nou is, of dalk is jy op die oomblik rustig en wie en waar jy is. Mag jy op die plek waar jy nou is, sy grootheid en genade in jou lewe bewustelik raak sien en midde alles baljarend leef saam met die psalmdigter in Psalm 37 wat sê: Here, daar is niemand so belangrik soos U in die hemel en ook nie op die aarde nie. U is my hele lewe. U is die rots by wie ek altyd wegkruip. Al gee my kragte in en sit ek op moedverlose vlakte, is U, God, steeds my krag. En ek geniet dit om elke dag by U te wees. Kom ons bid. O Here, dankie dat U see, U berge, U heelal vir ons iets wys van U grootheid. Die grootheid van U genade en liefde. Vandag baljaar ek daarin. Amen.